So watter impak wil die Heilige Gees in jou en my lewe kom maak? As ons dink aan God Drie-enig, Vader, Seun, Heilige Gees, is dit maklik om te dink aan die Vader wat sy Seun kom gee het vir ons om te sterf aan 'n kruis, op te staan uit die dood uit. Dit is maklik om te dink aan Jesus wat die redder is en die Here van ons lewe wil wees. Maar watter rol en impak wil die Heilige Gees kom maak in jou en my lewe? Wel, ek glo vandag dat meer as net die Heilige Gees wat 'n gevoel wil wees of selfs 'n gawe wil gee, dat hy ook ons hele identiteit wil kom verander. In Romeine 8 vers 15 tot 17 skryf Paulus juis hieroor. Lees gesaam met my. Die Gees wat julle ontvang het, is nie 'n gees wat weer van julle vreesbevange slawe maak nie. Julle het die gees van ware kind wees ontvang en deur hierdie gees roep julle uit tot God, Abba, ons Vader. Want die Gees self bevestig teenoor ons eie gees dat ons God se kinders is. En as ons God se kinders is, maak ons ook sy erfgename. Vandag kan ek en jy weet dat die impak wat die Gees wil kom maak is om ons identiteit te kom verander vanaf 'n vreesbevange slaaf na 'n geliefde kind van God toe. Dat ek nie meer 'n slaaf is van vrees of van sonde nie, maar wanneer ek en jy Jesus ontvang het in ons lewe en hom erken het as die redder van ons lewe, kom die Heilige Gees daarmee saam in ons lewens in, transformeer ons, maak ons weergebore dat ons nou geliefde kinders van God kan wees. Juis in Romeine 5 vers 5 kom praat Paulus ook van die feit dat God se liefde uitgestort is deur die Heilige Gees wat ons ontvang het. Die Heilige Gees is daardie draer van God se liefde, nuwe identiteit na ons lewens toe. Vandag tweedens ook kom verander die Heilige Gees ons lewe deurdat ons verander vanaf armsalige slawe na skatryk erfgename in Christus Jesus. Hier gaan dit nie oor aardse rykdom of iets wat ons erf nie, maar oor geestelike rykdom wat ons ontvang omdat ons nou kinders van God is. Hierdie geestelike rykdom, mag jy dalk wonder, wat is dit? Wat erf ek as gevolg van die Heilige Gees? Wel, natuurlik dat jy 'n geliefde kind van God word, dat jy deel van 'n geestelike familie word, dat jy nou hemelse tuiste kan hê en soveel meer wat ek en ontvang, ook gawes en die krag van God, sodat ons in oorwinning kan leef en kan gaan getuig daar buite. Mag ek en jy vandag besef dat die Heilige Gees wil jou en my kom verander, sodat ons verteenwoordigers van God ook hier op aarde kan wees. Ek wil graag saam met jou gebed doen vandag. Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees, dat U Gees ons wil kom verander, dat ons sal beleef die transformasie wat dit kom bring in ons lewe om meer soos Jesus te kan lyk en te kan optree, dat ons geliefde kinders van God kan wees en ook meer erfgename saam met Christus. Help ons in hierdie week om deur die Gees gelei te word en om deur die Gees te kan wandel en leef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.